Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vandag. Voel jy baie keer dat jy wil net val en nie weer opstaan nie? Dit wat gebeur in jou lewe, wat jou laat struikel, voel net jy het nie meer krag nie. Maar kind van God, ek wil vandag vir jou sê, jy wat 'n kind van God is, jy wat in Jesus Christus is, het die krag om te kan opstaan. Jy het die vermoë en die moed om vas te staan in die geloof. Ek wil vandag vir jou sê, moenie toelaat dat wat ook al oor jou pad kom, jou van koers afvat nie. Wat ook al oor jou pad kom, wat jou wil laat struikel, moenie dit toelaat nie. Staan weer op, want solank jy sterk staan op die woord van God, die beloftes van God, dan sal jy sterk en vol moed wees. Hou vas hier aan, my boetie en sissa. In 1 Korintiërs 16 vers 13 staan daar, wees sterk, staan sterk in die geloof. Dit sal jou versterk, my boetie en sissa. En geloof is al waar ons kan vashou. Ons kan net vashou aan die geloof in Jesus Christus, want as dit nie vir God was nie, waar sou ons vandag gewees het? So gaan ons sterk staan en nie toelaat wat ook al iemand vir ons sê of watter situasies ook al aan ons wil doen nie, ons gaan dit nie toelaat nie. Ons gaan nie terugstaan nie, my boetie en sissa. Ons gaan sterk staan, staan op die woord van God, staan in geloof, sodat ons meer as oorwinnaars kan aan die ander kant uitkom. Amen. Amen. Ek bid vir ons, Here. Ek bid dat ons sal sterk staan in die geloof. Vader, dat ons sal vashou aan U. Liewe Here, dat ons weet, deur U, liewe Here, is ons tot enigiets in staat. As gevolg van U, liewe Here, wat ons die moed gee en die krag gee om te kan aangaan, bid ek, liewe Here, dat ons sal sterk staan op U woord, sterk staan in die geloof in Jesus Christus naam. Amen en amen.